ProEd Akademie is die gasheer van vanjaar se Securitas Privaat Skole Sport Week. Hoe ervaar julle dit dusver, die eerste 2 dae? Is nog baie om te kom. Daar is baie om te kom. Ek moet sê vandag is die getalle sommer baie meer op as gister. Gister was so 'n slow starter. Vandag is dit nogal baie besig. Ek kan sien alles word getoets vandag, so maar ons hoop dit hou. Ons hoop dit hou. Ja. Ons bied van 2 tot 4 September die Kreatiewe Sport Toerisme Expo aan. CST is in Engels en dis sport, dis toerisme. Hoeveel besoekers het julle na Swakop toe gelok vanjaar? Joh, ek het nou gesê 3000, toe sê iemand vir my nee wat, ek dink ek is ver uit, ons te praat nader na 6000 toe. Soos ek die karre hier oor kan sien, dan moet ek seker saamstem. Ek skat seker tussen 4 en 6 6000 mense. Ek is nie 100% seker nie. Maar ja, ek bedoel, en dit is mos nou nie net vir die skool nie, ek bedoel, die gemeenskap hier buite trek ook mos nou daar uit voordeel, so want een van ons ouers het 'n restaurant, het dit al reeds hier Maandag af gesê nee, die getalle tel al klaar op. So die hele dorp baat eintlik in die proses. Absoluut. Ja nee wat, dit is so. Kyk, dit is mos maar so dat die jou dorpie se mense dra mos maar deur die jaar, dra hulle jou as skool en dan so 'n geleentheid is ook maar weer 'n bietjie kans om weer terug te gee, weet, as die besoekers hier kom. Dan baat die ons mensies weer by hulle, ja. En 'n sport eintlik hier wat die toerisme bewerkstellig, van die sport wat die mense hierheen bring. Maar dit gaan nie eintlik oor wen nie. Ek dink dis 'n belangrike ding. Watter waardes wil julle vestig by kinders met die byeenkoms? Ja, by hierdie NAPSO geleentheid gaan dit absoluut nie by oor wen nie. Ons het nie eens telborde nie. So dit gaan eintlik maar oor gesonde deelname. Mense maar, jy weet, die sportmangees, goeie sportmangees te leer, hard te speel, maar nog steeds goeie sportmangees te leer en dat wen nie altyd alles is nie, jy weet, as jy nou in 'n liga speel en jy wil dit wen, dan is dit sekerlik nou iets anders. Maar hier kry jy 'n kans om net lekker te kompeteer en die uitslag op die einde van die dag maak nie regtig saak nie. Jy het nou net op die podium vertel bietjie van die geskiedenis en dis ongelooflik. Hoeveelste keer is dit en waar het julle begin? Jo, Was dit 2002. 2002 dink ek was dit, tussen Elnathan en Tsumeb Gimnasium die eerste keer. Jy is die trofee wat ek nou oorhandig het daar, het ons nou so reggemaak en al die plaatjies opgesit van al die jare. So daar was nou net van na COVID af. Maar ons het hom nou so 'n bietjie reggemaak en ons al die plaatjies van al die jare opgesit het. So ja, nee, het kom al 'n lang pad saam, ja. En hy het ook baie gegroei. Het was maar net tussen daai eerste twee skole, later het 'n derde een bygekom, KPS bygekom en so die skole bygekom. Het ons nou al vandag 27 NAPSO skole, maar hier by hierdie byeenkoms is nou net 17. Dankie. Ek dink julle is uitstekende gashere. Sterkte vir die Baie dankie, laaste ja. dag of wat by die van die byeenkoms en dankie Baie van ons dankie. kant af.